Ons teksvers vandag kom uit Lukas 17 van vers 11 tot 19. Op sy reis na Jerusalem toe, het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans om tegemoet. Maar hy bly op 'n afstand staan en roep hard: "Jesus, Here, ontferm U oor ons." Toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys hulle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus, was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man, wat nie eers 'n Jood is nie? En vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Die melaatse mans in hierdie storie het geweet hoe dit is om in die skaduwee te lewe. In 'n niemandsland, 'n tussenin spasie. Want soos dit die gebruik was, moes hulle hulle afstand hou van mense. Hulle moes leef in isolasie en oral waar hulle sou gaan, aankondig onrein, onrein, sodat almal sou weet wie en wat hulle is. So as Jesus hulle genees, genees hy nie net hulle liggame nie. Hy herstel hulle identiteit en neem hulle terug na dit wat beteken om mens te wees. Om deel te wees van 'n familie, van 'n gemeenskap, nabyheid, intimiteit. Die genesing van hulle liggame stel hulle in staat om weer te voel, om te omarm en omarm te word. Jesus tree toe tot hierdie niemandsland, 'n land van geen tuiste, en nooi hulle terug huis toe. As ons, dink ek, vanuit hierdie hoek dat die storie kyk, is die 10de man se reaksie meer as net dankbaarheid vir genesing. Dis 'n dieper uitdrukking van behoort. Lukas vertel dat die 10de melaatse man 'n Samaritaan was. Iemand wat nie net gemarginaliseerd was omdat hy siek was nie, maar ook omdat hy deel was van 'n groep mense wat verafskie en uitgestoot is deur die Jode. Sy andersheid help hom om dit te sien wat die ander nie kon nie. Hy kon sien dat sy identiteit, sy ware plek van tuiste, lê by die voete van Jesus. En hy kon sien dat Jesus se arms wyd genoeg is om alles van hom te omarm. Melaatse, vreemdeling, verstoteling, ook geliefde kind van God. Mag jy ook tuis kom in die wye arms van Jesus. Amen.